So as jy die naweek in Brackenfell Boulevard afgeruid, so jy probably die AWB sien staan net langs die pad, wat een baie odd sight is, aangezien ons gladde gewoond is en so iets nie. Dis kind of a pre-apartheid vibe time. Anyway, ek het, soos baie ander mense, my kakebeen op die grond gedrap en maak ek een U-turn en ek rijd terug, want obviously moet ek een interview krijg vir die 7560, want dis wat ons doen, ons cover stuff in die Northern Suburbs. En ek het gestop en net as ek uit my kar het geklim het, daar 'n easy gevoel oor my gekom, jy weet, jy sien flashbacks van die apartheid era en ek weet nie of het is omdat almal se selfone uit hulle karre uit, jy weet, met hulle self en kameras en foto's neem het, of ek net paranoid was, maar het gevoel van enige oomblik 'n kar gaan verby kom en drive-by shoot en blablabla, almal freak. Dis waarvoor ek gepanik het. En ja, so ek deel tot my selfone gestaan en soos paranoid rond gekyk en te sien of ek daar 'n kans sien by 'n venster uitslip nie. Maar tot my verbasing was die dudes nie daar gewees om enige racial tensions te raise nie. Hulle was actually vir heeltemal ander rede daar gewees. So ek weet die judge vir jouself. Hier is die klein selfoon video interviewtjie wat ek gekap het. Wat jou naam is? Jasper van die Westhuizen. En jy is watter rank? Ek is veldkornet in die AWB. Sien, die AWB is 'n geregistreerde sekuriteitsfirma. Okay. So, ons het instructeurs wat selfverdediging op, ek is een van die instructeurs wat selfverdediging op, ons gaan op kursusses, so jy kry lidnommer. Yeah. So as jy nou en jou familie, dan is jy allemaal lid, jy allemaal van onszelfde lidnommer as jy in dieselfde huis bly. Okay. Maar as jou pa nou nie by jou bly nie, dan moet hy apart aansluit. Dan vir die vrouwens en die kinders, ons kan bene van die been afbring, dat ons vir selfverdediging opleiding kan gee. Ons is skiet daar wat ons mense gaan leer om te skiet, hoe met vuurwapens te werk. So as jy aan jou eie huis aangeval word, dat jy weet, as daar wapen is, hoe om jouself te verdedig met hom, hoe hy werk, dat jy nie per ongeluk jou eie kind of jou eie man of iemand doodskiet nie. Exactly. En wanneer om te skiet. Yeah. Die belangrikste is wanneer om te skiet. Yeah. Jy kan nie net as een ouwe aankom het, net skiet nie. Yeah. Maar sodra hulle jou lewe in gevaar stel, het jy die volse reg om wou try om in die been skiet of in die arm skiet. Weet, waar doen julle hele skietopleiding? Ons het by die skietkampe, ons het Wat sê julle, soos shooting ranges? Shooting range, ja. Okay. So ons boek is shooting range, ons manne betaal self ons ammunisie. Alle leerde wat kom vir skiet, vir die dagse skietopleiding, hulle kom skiet en dan vat ons maar soos donaties, net om die volgende dag se skiet. Dit is ook nog ding wat ek wil vraag, ja, het jylle lidmaatskap fooi wat jylle... Ja, ons betaal R60 elke maand. Die organisatie het internet, telefone en weet al die goede presconferences waarvoor betaal moet word. Ja. Ons leier as hy moet afvlieg. Die mens is een bietjie onder wanindruk van die AWB, weet jy, ons is racistisch. Ons is ras echt, ons staan achter ons mense. Soos wat die ANC en die EFF gloe, hulle mense het gesuffer in die ou Suid-Afrika, so het 36.000 van ons vrouwense kinders in die konsentrasiekampe doodgegaan onder die Engelse. Verstaan, so ja, elke mens het maar sy eie gevolgtrekking. En dit moet nie racistisch wees nie? Dit moet nie racistisch wees, dit is reg, ja. Sien, mense rijd voorbij, gooi jou zaps, alle mense groet. Ja, op jou die dag, solang jy net jouself respecteer, dan sal die ander mense respecteer, want if you don't have any respect for anybody, of het nie waar het selfvertrouwe in jouself en jy gooi nie, en wat jy in gooi nie, dan kan jy maar net so hulle hou boel word. Maar jy sê, ons het nie wapens aan ons nie, ons haap my echte wapen, maar hy is in die bakkie, ons is nie hier so om enige moeilikheid te voel, natuurlijk, ja. Ons is hier so om vir ons mense, en te wijs vir ons mense, ons is hier, even die SAPS het by ons gestop, en vir ons gesê, wat jylle manne doen is baie goed, waar jylle ook al is, sal die crime afgaan, ek meen, dit is al voor en oor bewys, waar ook al ons gestaan het, ek meen, nou dag was ons in Kraaifontein gewees, politie konstabel het met daar gebel, en daarna die kaptein, dus het my 10%, die crime het met 10% geval, en het het geval met 10%, so ja. Okay. Die AWB is maar net een geregistreerde sekuriteitsfirma, wat self-defense klasse aanbied. Of het dieper is dit gaan, weet ek nie. As jy enige ander informatie op het, of enige vraag wil vraag, of enige iets vir ons wil vertel, wat ons dalk nie weet nie, doen dit asblief hierso. Gaan nou hierso, gaan ek het sit. Het is ons Facebook, ons Twitter, en as jy enige ander kommentaar wil lever, en selfs oor die video doen dit hierso onder, hierso in die comment sections below.
Andersens is dit, moet nie drugs doen nie, moet nie racist wees nie, en moet nie voorbij hulle rijnvolle skiet met die paintball gun nie, en ek weet dat is mense wat het wil doen. Cool. Kom ons staan.